Dankie dat jy my toelaat om weer met jou te praat en saam met jou te gesels en met jou te kuier uit die woord. Ek praat met jou vandag oor seker een van die gunstlinge en lekkerste onderwerpe, naamlik die hemel. Ja, ons het baie geliefdes die laaste tyd, mense wat ek ken en ontmoet het wat uh, aan die ander kant van die ewigheid is. Baie van hulle weet ek van hulle saligheid, geliefdes wat die Here gedien het met alles wat in hulle is. En ander kan mens soms maar net wonder. En 'n mens wil vertrou dat hulle in die hemel is. Wat gebeur in die hemel? Wat sien jou geliefde nou daardie ander kant? Wat ervare en wat gaan jy sien in die hemel? En ek wou so 'n paar woorde met jou daaroor praat. Miskien net eerstens, die Bybel praat van drie hemel. Paulus sê, ek weet van 'n man wat weggerik is tot in die derde hemel. Soos as drie hemel. Die eerste hemel is natuurlik nou hier waar die voëls vlieg, uh hier op die aarde en waar die wolke is. En die Bybel praat in jou Bybel baie van die hemel. Genesis 1 praat oor die hemel. En dan ook Openbaring praat laaste hoofstukke praat oor die hemel. En dit is interessant dat die hemel, dit gaan oor die hemel van Genesis tot Openbaring, is ons in hierdie spasie en ons is op pad hemel toe. Nou, ek hoop jy is ook op pad hemel toe. As jy nie is nie, is daar niks meer belangrik om van seker te maak nie. Jy kan baie foute maak, maar moet net nie die grootste fout maak nie, want dit is onberekenbaar groot om die hemel te mis. Nou hier sien jy maar as jy vaar die voëls vlieg. Die Bybel sê in Genesis 1 vers 20, laat ons waters van maak met 'n gewemel van lewende wesens en die voëls wat oor die aarde vlieg langs die uitspansel van die hemel, soos dit is die eerste hemel. Maar ek wil moet jou nie oor die eerste hemel vandag praat, hierdie waar die voëls vlieg en waar die wolke is nie. Ek wil moet jou ookie oor die tweede hemel praat. Die tweede hemel is waar die sterre, die son, die maan is. Die Bybel sê God het gesê: "laat ons ligte maak aan die uitspansel van die hemel om 'n skeiding te maak tussen dag en nag en het die son en die maan gemaak." Ook sê die Bybel van die bose geeste wat in die lug is. Alles daar in die tweede hemel. Sê Efesiërs 6:12 praat van hulle wat in die lug is, in die lug. Hallo, moet jy oor daardie hemel praat? Ek wil met jou praat oor die hemel waar die troon van God is. Die derde hemel. En Paulus praat van daardie derde hemel. En hy sê ek weet van 'n man in Christus 14 jaar gelede of hy in die vlees was of in die gees, dit weet ek nie sê Paulus in 2 Korinte 12. En ons glo vandag dit was Paulus wat hierdie ervaring gehad het. En hy skryf ek weet van 'n man 14 jaar terug of hy in die gees of in die liggaam was, weet ek nie. God het dit so iemand weggerik is tot in die derde hemel. Tot in die derde hemel. Nou in die derde hemel weet ons dat God se troon is in die derde hemel. In die derde hemel is daar fantasties goed en ek wil net ook 'n bietjie praat oor wat ervaar jou geliefde nou in die hemel? Wat is daar in die hemel om te sien? Wat gebeur daar? En ek wil jou daar net vat. Somydadelik na Hebreërs Want Hebreërs 12 praat vir met jou oor wat in die hemel is. Wat sien jou oupa en jou ouma nou? Of jou oom en tannie of jou geliefde vrou of man wat reeds aan die ander kant is? Of dalk 'n kind wat daar is. Hebreërs hoofstuk 12. Kou van hierdie verse, vers 22 praat daarvan. Hy sê maar julle het gekom by die Berg Sion. Nou begin hy praat oor die hemel. Soos daar is in die hemel 'n berg En jy het gekom by die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem. So daar's 'n stad, die hemelse Jerusalem. Ons weet daar's 'n aardse Jerusalem. Maar daar's ook 'n hemelse Jerusalem. Ek onthou toe my skoonpa sterwe, net voor hy sterwe toe sê hy, ek sien 'n stad. Ek sien 'n lig, ek sien daar die stad. Ek sien 'n lig. Ek sien 'n stad, sê hy. Nee begin van ons afskeid te neem. Daar se hemelsë Jerusalem. 'n Stad van goud. Nie aardse Jerusalem met oorlog en probleme nie, nie 'n hemelse suiwer stad. O, oh, wens ek nie uit in daardie stad nie. Dan is daar 10 duisende engele sê Hebreërs 12:22 10 duisende engele innumerable angels dis wat jou geliefdes nou sien toe my oupa sterwe dis sien my tannie 'n droom gesig want my oupa het altyd vir ons vertel van die van die huise in die hemel want Johannes praat van die huise in die hemel dan Johannes 14 staan daar Ek kan om vir julle plek te berei. Plek te berei. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek julle gesê het in die hemel is daar woningshuise. Om help wat altyd hierdie versie aangehaal altyd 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 vir ons gesê Johannes 14 vers 1 2 3 het hy gekwoteer. Nadat hy gesê in die huis van my Vader is daar baie wonings. Hy was 'n noem dit dan nou maar met respek gesê 'n vryskut evangelist vou maar van Jesus vertel. Op die straat oral is jou saak met God reg. Ek onthou eendag toe Lief sterwe en iemand kom besoek hom daar. En terwyl iemand my oupa kom besoek wat op die bed lê, te vra of my Kobus ek kan nie praat nie, maar vertel vir Johan net, vra hom net of sy saak met God reg is. Lei hom net hier na die Here. Ek was 'n jong man, dalk 20 of 19. Dalk nog 18 ek weet nie. Vertel hom van Jesus. Nou paat gesien die huis van my Vader is baie wonings. Johannes 14 vers 1 2 3 vertel van hierdie wonings en die huis van my Vader is baie wonings. In die hemel is die huise, daar huise, daar's wonings. En toe my oupa sterwe daardie nag droom my tannie, droom gesag hoe oupa aan haar verskyn in 'n droom. En oupa sê: "Vaar, ina, ek weet ek het so baie gesê, en die huis van my Vader is daar baie wonings." Maar ek wil vir jou vertel dis baie beter en mooier en groter en heerliker as wat enige mens ooit kan dink. Dis groter as wat ek ooit gepesef het. Dis mooier as wat ek ooit kon dink. Wat sien jou geliefde jou vrou, jou man of jou oupa of ouma of pa of ma of jou skoonouers nou in die hemel woningshuise? Baie van daardie huise staan sonbewoon. Want daardie mense is nog op aarde. Van hulle is bewoon want hulle is reeds daar. Wat is nog in die hemel? Die Bybel sê in vers 23 by die feestelike vergadering, Hebreërs 12:23, daar's 'n fees in die hemel. En dis nie 'n fees wat jy onwelkom by voel nie. Dis nie 'n fees wat jy voel jy hoort nie hierdie. Dis nie 'n fees wat onangerig is, deurmekaar is. Nie. It is a fees. Dit is 'n vergadering van die gemeente van die eersgeborenes wat in die hemel opgeskryf is. Eersgeborenes, dis 'n vergadering van almal in die kerktyd. Die eersgeborenes getuig van almal in die kerk era wat opgeskrywe is is jou naam in die boek van die lewe van die lam is jou naam geskrywe sodat jy daar sal hare verheer. Jy kan 'n fout met 'n lewenspolis maak, jy kan 'n fout maak met 'n werkkees, jy kan 'n fout maak met dan met 'n lewensmaat, dis baie duur om 'n lewensmaat fout te maak. Maar hoe moet net nie 'n fout maak dat jou naam nie in die boek van die lewe is nie. Neem Jesus as jou saligmaker aan. Go tellabandia. Wat is in die hemel die vergadering van die eersgeborenes? Wat is nog in die hemel? God is daar, die regter is daar. Wat is nog in die hemel? Sê vers 23, die geeste van die volmaakte regverdiges. Nou wie's hulle dan? Wat is aan die verskil tussen die eersgeborenes, die kerk en die regverdiges? Daai volmaakte regverdiges is die Ou Testamentiese heiliges, Abraham, Isak, Jakob, Moses. Wow, hulle is daar. Dawid is daar. Daniel is daar. Wie en wat is nog in die hemel? Wat sien jou geliefdes nou in die hemel? Wat is daar te sien nou in die hemel? 24 sê Jesus die middelaar. Wow! En dan is daar iets wat my ruk tot in my siel. En die bloed van besprenkeling wat van beter dinge spreek. Die bloed van Jesus is in die hemel. O, oh, hy se bloed dat ransel my. Die bloed van Jesus. Wat kan mense nou in die hemel sien jou geliefde wat jy dae verlede week begrawe het? Wat in die Here so was. En as jy wonder of hy in die Here is Welik wie of die sworgene sê daar's dalk iemand daar wat jy gedink het nie daar is nie wat om 11de uur sonderdat jy weet God aangegryp het soos die man aan die kruis wat langs Jesus gehang het Wat is in die hemel serafs serafs en gerubs Jesaja 6 vertel van die serafs en die gerubs Wat is serafs en gerubs dis se hemelwese Die Bybel sê toe Jesaja daar jaar in die Ou Testament, in Jesaja se tyd toe hy sterwe toe sien, Jesaja die Here op sy troon, 'n gesig, en terwyl sy some van sy kleë die tempel vul. En die Bybel sê in Jesaja 6 vers 2 daar serafs rondom die troon gestaan. Het jy geweet die troon van God is sentraal in die hemel? <laughs> En dis vandag sentraal in die boek Openbaring, is dit sentraal 42 keer in die boek Openbaring kom die woord troon voor verwysend na God se troon. God is op sy troon en in beheer. Moenie dink daar's iets wat God onkant betrap nie. He's well, he's alive. God is in beheer. En Jesaja sien hierdie engelwesens serafs en cherubs rondom die troon. En die ene die ander toegeroep, heilig, heilig, heilig is die Here. Dis wesens met ses vlerke, sê die Bybel, twee gebruik hulle om hulle gesig toe te maak, twee hulle voete en twee met te vlieg. Wat gaan jy nog in die hemel kry? En wat is in die hemel? Paulus sê in daardie vers toe hy weggeruk is tot in die derde hemel, dat hy die paradys daar gesien het. Wat sien jou geliefdes? Daar's 'n tuin in die hemel. Die woord paradys is afgelei van 'n hele tuinse woord wat beteken tuin. As jy iemand is wat hou van 'n baie mooi tuin en dit jou beïndrukte tuin, dalk ken jy nie plantname nie. En dalk is jy nie so goed met al die grassoorte nie, maar jy hou van 'n mooi grasperk. Jy het sin in iets moois, wel? Ek het vir jou goeie nuus. Daar's 'n tuin in die hemel. Die Bybel sê in 2 Korinte 12:2 ek weet van 'n man of dit in die liggaam of in die gees was, weet ek nie dats sou iemand weggeruk is tot in die derde hemel. Ek weet wat so 'n man in die liggaam of in die buite die liggaam weet ek nie sê Paulus dat hy weggeruk is tot in die paradys en onbespreeklike woorde gehoor het wat 'n mens nie mag uitspreek nie. So groot is die heerlikheid, die mooiheid wat jou geliefde nou in die hemel sien en waarvoor jy bestem is om te bereik as jy die bloedprys aanvaar. So groot is daardie heerlikheid dat Paulus sê dinge wat 'n mens nie mag sê nie. Ek het baie gewonder hoekom mag hy dit nie sê nie. Ek dink dit beteken hy mag dit sê nie omdat hy dit nie kan sê nie. Ek dink hy het nie die vermoë om daardie heerlikheid uit te druk nie. Ek dink 'n mens mag dit sê nie want jy kan dit nie sê nie jy het nie die capabilities nie. Jy het nie die spraak vermoë nie. Daar's geen taal groot genoeg om die skoonheid, die heerlikheid van dit te beskryf nie. Dis maar wat ek dink. Die Bybel sê op een plek wat die mens nie ge, gesien het nie of ons gedink het of in sy hart opgekome het, dit het God vir jou berei. Niemand het daai skoonheid nog gesien nie. Niemat kan dit ooit in sy wildse drome bedink die heerlikheid, die skoonheid, die mooiheid daarvan nie. Die geluk, die feestelikheid daarvan nie, te groot, te wonderbaar. En ja, Gof, mag jy dit eens sê nie want jou liggaam sal dit nie kan nateer om dit te beskryf nie, dis te groot, te heerlik, te skoon. Dit wat ons weet is maar in dele en ons sien net nou in dele, maar eendag En dan met my verheerlikte liggaam sal ek sien van aangesig tot aangesig. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face and see and feel his saving grace. Wat is nog in die hemel daarse boom in die hemel, die boom van lewe, daardie ene waarvan Adam en Eva nie geëet het nie. Jy onthou Moses, daar was twee bome in die middel van die tuin waar Adam en Eva gebly het. Die een Mag hulle nie van geëet het uit die boom van kennis mag hulle nie geëet het nie maar hulle eet toe van hom die ander ene mag hulle geëet het maar hulle het nie van hom geëet nie daardie boom is in die paradys in die hemel sy naam is die boom van die lewe hulle het nie van hom geëet nie daar's 'n boom in die tuin in die hemel en jou geliefde het kennis en toegang tot daardie boom Openbaring 2:7 weer oor het laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê Dan voordat as jy oor het, jy moet nou hoor want die Bybel sê as jy oor het, hoor nou wat die Gees aan die gemeentes, aan die gelowiges sê. Gemeentes, die woord gemeente, baie mense sê kerk kom in die Bybel voor hier. Ek het vir jou verrassend dit kom baie voor in die Bybel. Veral in Openbaring. Vir ons wat aan die einde 'n vertyde lewe is, gemeente is gemeentes so belangrik dat daai woord gemeente, ek ek dink is iets soos 20 keer. 'n Openbaring voorkom 19 keer. Ek praat onder korreksie, 19 keer van hoofstuk 1 tot hoofstuk 3 kom die woord gemeente voor. En op 'n baie so belangrike samekoms kerk vir die Here in die eindtyd. En hy sê dat die gees van die Here hoor wat die gees dat die mense te oor het hoor wat die gees aan die gemeentes, aan die gemeentes, gemeente sê met 'n s aan daardie einde, soos as baie kerke. Gemeentes en hom wat oorwin as jy 'n uitdaging nou het, oorwin dit. En hom wat oorwin sal hy gaan eet van die boom van die lewe wat in die middel van die paradys is, wat binne in die paradys is. Die Bybel sê van hierdie boom van die lewe. Wat is nog in die hemel? Daar's hy 'n rivier, water in die hemel. Ek hou van riviere, ek hou van swem. O, oh, ek swem in hierdie koue Weskussee. My kinders ken my al baie kere. Goeie môre almal saam en dan later aan as my seun haal ek die water uit want dit is te koud. Hy het nie so ou vet laagies so sy pa nie. Nou as hy uit en dan swem pa maar nou alleen in die water. Nou eendag was dit baie gevaarlik en ek is dankbaar dat ek lewe. God het my gehelp. Ek hou van water. In die hemel is daar 'n vuur. Die Bybel sê in Openbaring 22, ek wil vir jou lees wat jou geliefdes kan sien in die hemel. Fas hier en en uit my getoon is suiwer rivier. Nie ou modderige vuile rivier nie, suiwer rivier van water van lewe, helder soos kristal wat uitstroom uit die troon van God. Moenie die Bybel altyd as 'n simbolies sien nie. Nee. Ja, Bybel is 'n letterlike boek met letterlike boodskappe. En behalwe as, het, as hy sê dis nie letterlik een, dis 'n gelykenis, maar dan lê hy daai gelykenis vir jou uit ook. En as hy sê vir jou wat daar staan Ek het vir jou gesê daar's woningshuise, daar's 'n troon het ek vir jou gesê in die hemel, God se troon. Ek het vir jou gesê of miskien weet jy nie daarvan nie, Openbaring 21 sê die strate is van goud. En ek het al baie keer gewonder hoekom die straat en nie strate nie. Ek dink daar's net een straat in die hemel wat deur die hele plek gaan alle kante toe, een straat. Hys al mekaar verbind, dis hoekom hy strate maar as eenheid in die hemel straat vir God. Hars musiekinstrumente in die hemel dat jy dit geweet. Die Bybel sê Openbaring 14 hulle speel met siters, harpe in die hemel. Reken ek wat 'n siter beteken? Sê een van die vertalings harpe. Jy van musiek hou, wel ek het vir jou nuus daar's musiek in die hemel en daar gaan musiek gemaak word in die hemel. Das en hier is sommer een van die grootes wat in die hemel is. Die volgende ene. Nie almal gaan hieraan deelneem nie aan hierdie spesifieke iets wat in die hemel is. Die Bybel sê in Mattheus 6:20 daar is skatte, kosbare skatte in die hemel. Nou as jy van skatte jag hou, het ek vir jou goeie nuus. As jy op aarde die skatte jaag, die hemelse skatte, dan gaan jy hulle kry in die hemel. Die Bybel sê, maak vir julle skatte in die hemel by mekaar waar mot en roes nie verniel nie en waar diewe nie kan inbreek nie. Daar is skatte in die hemel. Wie die hoekom wil ek nog lewe op aarde? Kom ek vertel jou, ten einde vir my vrou en kinders. Wat verlig iets met die kind? Gedraef het om vir mense iets te beteken. Hoekom wil ek nog lewe? Ek het nog tyd om vir my skatte bymekaar te maak in die hemel. Dis hoekom ek wil lewe. I've got time. En tyd is van onskatbare waarde. In measurable value time. Hulle sê tyd is geld, time is money. Maar vir my time is immeasurable treasures. Ah! Oh, immeasurable treasures. Use your time wisely. Waarom doen ek hierdie wat ek doen? Ek hoop om vir my 'n skat bymekaar te maak krones ons gaan krones dra ons gaan krones dra die dag as Jesus weer kom ons gaan krones dra openbaring 4 vers 4 sê ons gaan krones dra wat is in die hemel die Bybel sê die boek van die lewe is in die hemel ag my tyd het uitgeloop <laughs> en ek wil soveel meer sê maar dit is kant dis weg ek weet nie wat om nou te doen nie Hoe meer sê oor die hemel. Miskien moet ek volgende keer met jou nog 'n bietjie oor die hemel praat. Ek dink, ek kan nie anders nie. Ek dink ek moet nog 'n bietjie met jou oor die hemel praat volgende keer. Tot volgende keer dan. Like my Facebook bladsy. Ek sit baie van die boodskappe daarop. Subscribe asseblief, subscribe, druk subscribe en daai klokkie knoppie op YouTube, Kobus Du Plessis. As jy nie weet hoe nie, stuur vir my 'n WhatsApp en dan sê jy vir my net daar. Stuur vir my die link, link van YouTube. Ha, stuur ek dit. Jy kan ja op YouTube blik in gaan. WhatsApp vir my link. Nou as jy my wil ondersteun, wat ek hoop jy wil. Om my te ja, dankie vir elkeen van julle wat my ondersteun in hierdie pogings. Baie, baie, baie dankie. Dat jy my help. Jy deel definitief in hierdie loon. Ons is medewerkers. Jy deel, jy sal jou loon kry saam met my. Dankie. En as dit in jou hart is om my hierin te ondersteun, stuur vir my die woord ondersteun. WhatsApp dit, dit het my ondersteun en ek stuur vir jou my besondere jare en dit help my baie. O, oh, ek weet nie om dankie te sê nie. Mag God jou seën. Ag, ek wil oor die Hemel Wetter praat. Moenie volgende keer mis nie, hoor. Love you all. Bye.